Goeiedag. Baie welkom by vandag se klankoordenking Woensdag 18 Augustus. Ons fokus vandag op 'n enkele mekaar opdrag soos wat dit vir ons opgeteken staan in Romeine 15 vers 7. Aanvaar mekaar dan soos Christus julle ook aanvaar het tot eer van God. Die opdrag dan aanvaar mekaar. Die motivering, hoekom? Want Christus het ons aanvaar. En wat is die diepste doel van hierdie aanvaarding? Die eer van God. Nou, ons allemaal weet dat 'n groot oorsaak van spanning tussen mense eenvoudig is, omdat mense mekaar nie wil aanvaar nie. Nou, so was het ook destyds in die gemeente in Romeine, in Rome. Daar het spanning in die gemeente ontstaan oor geloofsvraagstukke. As jy die vorige hoofstuk lees, dan oor die eet van offervleis, oor die gebruik van alkohol, oor die viering van spesiale oudtestamentiese dae, moet dit nog onderhou word of nie? En sommige van die mense in die gemeente het 'n strenger, meer wettiese standpunt oor hierdie sake gehad. Ander weer het meer 'n vry, toegeeflike standpunt daaroor gehad. En die wat 'n meer wettiese standpunt gehad het die mense met 'n meer vrye standpunt daarvan begin beskuldig dat hulle sondes goed praat. En ongelukkig ook, die met 'n meer toegeeflike standpunt, het die wettiese mense nou weer daarvan beskuldig dat hulle nog nie die Christelike vryheid gesnap het nie, en so daar regtig spanning in hierdie gemeente ontwikkel. Natuurlik ook vererger deur die feit dat daar in een gemeente Jode en nie-Jode was nie. Met ander woorde, kultuur en ras het ook nog 'n groot spanningsrol veroorsaak. Mense wou mekaar nie aanvaar nie. En is nie hierdie agtergrond dat die opdrag van ons Here kom, aanvaar mekaar dan. Die woordjie aanvaar beteken letterlik om vir iemand plek te maak by jou. Nou, iemand het dit baie, baie mooi uitgelig en verduidelik. Toe Paulus hulle as skipbrekelinge daar op die eiland Malta uitgespoel het, lees ons daar in Handelinge 28 vers 2, die mense van die eiland was baie vriendelik teenoor ons. Omdat het begin reën het en koud was, het hulle 'n vuur aangesteek en ons almal daarby verwelkom. Nou, daardie woordjie verwelkom is letterlik, hulle het ons aanvaar. So die opdrag om mekaar te aanvaar beteken dus letterlik om vir iemand met 'n standpunt wat van jou verskil by jou vuur plek te maak, om hom welkom te laat voel, ten spyte van standpuntverskille. Hoekom? Dis wat Christus, ons Here, met ons gedoen het. Ons het die voorreg gehad om verlede Sondag hier in Brooklyn nagmaal te kom vier. En ons het opnuut ook gehoor, en elkeen van ons wat nagmaal gebruik het, soos wat ons onsself ook moes ondersoek het, het in die hart bely, ek het inderdaad nog so baie gebreke. Daar's by my 'n gebrek aan geloof. Daar's by my 'n gebrek aan ywer in God se diens. Daar's by my 'n absolute gebrek aan liefde tot God en tot my naaste. En dan, ten spyte daarvan, mag ek nogtans in die geloof omhels die blye boodskap: Christus se liggaam is vir my gebreek tot volkome versoening van al my sondes, en sy bloed het gevloei tot volkome versoening van al my sondes. Kan daar 'n groter bewys wees van Christus wat jou, my, ten spyte van ons gebrek aan geloof en ywer en liefde vir hom, nogtans by sy vuur plek gemaak het, ons verwelkom het,
ons hartelijk welkom laat voelen in sy teenwoordigheid? Daarom dan, aanvaar mekaar in liefde. Dis die opdracht. Hoekom? Soos Christus ons aanvaar het. En die uiteindelike doel, daardoor ontvang die Heere God al die eer. Hy wat die Heere is van Jood en van nie Jood, van wettiese en van meer vrye toegeeflike Christen. Hy wil dat ons fokus nie die onderlinge verskille sal wees nie, maar ons kostbare eenheid in hom. Daarom, aanvaar mekaar in liefde, net soos Christus ons, ten spyte van ons sondige swakheid aanvaar, tot eer van die Heere, ons God. O Heere, of ons nou in ons geloofstandpunt meer wetties is, of meer vry toegeeflik, help ons om mekaar in liefde te aanvaar. Help ons om nie te fokus op verskille nie, maar op ons kostbare eenheid in U. Help ons, Heere, om mekaar te aanvaar met die gedagte, ons is deur U, Heere Jesus, aanvaar, ten spyte van al ons swakhede. Help ons om mekaar te aanvaar, om U naam daardeur te verheerlik. Staan ons in ons swakheid by, deur U Gees, om Christus wil. Amen. Seën vir jou.